Ek het nog altyd gedink ek kan actually rap. Jy is soos 'n autotune ding daar. Okay. Ooh, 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 ek hoor hom. Owee, Skolkie Bees for Brits, ek sien die Jack Barrow studio, Pinius en Skidio, fucking, ek moet dit nie herskryf, ek kry nie so uit my kop uit nie. Is dit die enigste effect wat jy het? Okay. Hallo. Ah, Africa for beginners. Nou klink dit soos 'n gazelle album.